Goeiemiddag. Ek wil vandag vir ons Lukas hoofstuk 24 lees. Die Sondagmore baie vroeg het die vroue na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle reg gemaak het. Daar klaai hulle die klip weggerol van die ingang van die graf af. En toe hulle ingang het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Hulle het nie geweet wat om daarvan te dink nie. Met eens staan naby hulle twee manne met blink klere aan. Die vrou het groot geskrikke met hulle gesig na die grond toe gebuig. Toe sê die manne vir hulle: "Waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy het die dood uit opgewek. Onthou julle hoe hy met julle gepraat het toe hy nog in Galilea was en gesê het: "Die seun van die mens moet uitgelewer word in die hande van sondige mense, gekruisig word en op die derde dag opstaan." Toe hulle sy woorde onthou, en van die graf af terug gegaan en al hierdie dinge vir die 11 en die ander vertel. Die vroue was Maria Magdalena en Johanna en Maria die ma van Jakobus. Ook die ander vroue saam met hulle het dieselfde dinge aan die apostels vertel. Maar vir hulle het hierdie verhaal nou onsin gelyk en hulle het die vrouens nie geglo nie. Petrus het regter opgespring en na die graf toe gehardloop. Toe hy daar vooroor buig, sien hy net die doeke. Vol verwondering oor wat gebeur het, is hy terug huis toe. Het 'n opmerking, die opstanding van die Here Jesus het gebeur op 'n Sondag. En daarom elke Sondag as ons bymekaar kom, is dit vir ons herinnering aan die opstanding van die Here Jesus. Dis 'n feesdag van Jesus se oorwinning oor die sonde en oor die dood. Vers 13: Op dieselfde dag was twee van hulle Op Patna dorp by my naam Emma's 12 km van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe: "Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar lopend bespreek?" Met somber gesigte gaan hulle staan. En een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom: "Is u dan die enigste vreemdeling in Jeruselem dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae daar gebeur het nie?" Hy vra hulle: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom: "Die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het." om ter dood veroordeel te word om gekruisig te word. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Maar boneop is dit vandag al die 3de dag vandat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle verskynings gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Dit so is interessant, hierdie Emmausgangers verwys na Jesus as 'n profeet van God. Hulle verstaan nog steeds nie dat hy die seun van God is wat aarde toe gekom het om die mense te verlos nie. En daarom antwoord hier Jesus hulle in vers 25 toe sê vir hulle, "Watter gebrek aan begrip Wat 'n traagheid van gees. Glooi dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie. Moes die Christus nie hierdie dinge lay om in sy heerlikheid in te gaan nie. Daarna het hy by Moses en die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het, vir hulle uitgelê. Van wanneer die Bybel sê dat hy by Moses en die profete begin het, dan het die Here Jesus met ander woorde die Ou Testament gebruik om te verwys hoe die Ou Testament na hom as die Christus, die Messias verwys. Vers 28 Toe hulle by die dorpie aankom waarna hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê: "Bly by ons, want is amper aand en die dag sal verby." Toe hulle ingegaan om by hulle oor te bly, terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood vra die seën, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oop en hulle het hom erken. Maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê te vir mekaar, "Het ons hart nie warm geword ter op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie." Hulle dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense bymekaar en hulle sê, "Die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn." Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self meteen daar tussen hulle en hy sê vir hulle: "Vrede vir julle." Hulle het geweldig geskrik en bang geword, en gedink hulle sien 'n gees. Hy sê tot hulle: "Waarom is julle so verskrik en waarom kom daar twyfel in jul harte? Kyk na my hande, my voete, dis tog ek self." "Voel aan my en kyk." 'n gees het tog nie vleis en bene soos jy lê sien dat ek het nie. Terwyl dit sê wys hy vir hulle sy hande en sy voete. Toe hulle van blydskappe en verwondering nikog glo dit sê vir hulle, "Het julle iets hier om te eet?" Hulle gee hom 'n stuk gebakte vis. Hy het dit gevat en voor hulle oë geëet. Daarna sê vir hy vir hulle, "Dis die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was, naamlik dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en in die psalms oor my geskryf is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle: Soos daarna geskrywe, die Christus moet ly en op die 3de dag uit die dood opstaan en in sy naam moet bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word van Jeruselem af en verder. Dit is interessant die Here Jesus sê nie net ons moet verkondig die vergifnis van sondes nie. Nee, die Here Jesus sê in sy naam moet bekering en vergifnis van sondes verkondig word. Om tot bekering te kom beteken blote nie fardig maar net jy soppad in die verkeerde rigting en jy draai om en jy kom terug na God toe en na God se pad toe. Bekering en vergifnis van sondes pas by mekaar. Ons kan nie maar net en ons ou lewe bly voortleef nie. Die Here Jesus sê, "Hier is getuies van hierdie dinge en ek sal die gawe van wat my Vader beloof het vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly totdat julle met krag van bo toegerus is." Die disippels het nie reg gehad om sommer net uit te gaan en te begin preek nie. Hulle moes wag tot die Heilige Gees uitgestort is sodat hulle die krag van God in hulle kan hê om die werk te kan doen vers 50 dan nadat Jesus hulle uit die stad uitgelei het tot by Betanië tat hy sy hande opgehef en hulle geseën terwyl hulle sien het hy van hulle weggegaan en is aan die hemel opgeneem hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jeruselem toe teruggegaan daar het hulle die hele tyd by die tempel gebly en God geprys hier is die einde van die van die evangeli van Lukas Maar Lukas het eintlik se evangelie in twee dele geskryf. Die tweede deel is die boek Handelinge en ons sal verder in die boek Handelinge lees.